Iets wat vir my ook nogal ongelooflik was, is die feit dat so dis obviously 'n periode stuk. Dit kom van lank terug af. Dit is geset in die Ek dink soos 18 jare, ek weet nie. Ek is seker nie, In maar die maar ver terug. Ja, ver terug, en period pieces het mos gewoonlik 'n baie vaste manier hoe hulle hulle karakters aantrek en wat ook al, en nog iets wat sy gedoen het wat ongelooflik spesiaal was, is die feit dat sy het nie daarby gestick by daai norms nie. Sy het soos in haar, hoe sy dit envision het, het sy hulle aangetrek. So dit was baie fairy tale-esque geweest in die sin van bright klere en rooi. Rooi is 'n verskriklike belangrike kleur in die film, maar en rooi en pink en streepies en glitter en sparkles, want dit is hoe sy dit ervaar het. So dis ook iets spesiaal. En ek dink maar net ek kan soort van verstaan hoekom die mense kwaad is daaroor, because moenie dit Wuthering Heights noem as jy nie Wuthering Heights gaan maak nie. Maar op dieselfde tyd, ek en jy kan dieselfde boek lees en nie dieselfde dink daaroor nie. So hulle kan nie eintlik vir haar kwaad wees nie.